Kom ons sluit die oë, ek gaan net 'n gebed doen voor ons die woord bedien. Vader, dankie dat ons in hierdie oomblik die woord aan U kan opdra. En dat U kragdadiglik die woord, die waarheid van die woord sal gebruik om vrymaking te bring in ons harte. Wie is U die een, Heilige Gees, wat die waarheid bring en dat die waarheid sal vrymaak. Dankie Here. Amen. Ons in die afgelope tyd het ons aan die hand van Roots and Fruits het ons gepraat en as jy dalk uitgemis het op ons reeks, gaan gerus op ons YouTube kanaal en skakel in en kyk waar ons bedien het oor geplant in Christus, diep gewortel in Christus, groei hoog in Christus en dan vandag praat ons oor dra vrug in Christus. Nou ek het 'n klomp vrug hier so in die hand, wat ek nou vir ons aan die boom sal sit, dat die boom tog net vrug kan dra. Maar voor ons daar kom, wil ek 'n bietjie gesels eers en dat ons die woord oopbreek, dat die Here met ons spesifiek sal praat. Die boodskap wat ek vandag bring is 'n boodskap wat in 'n ander vorm ek al voorheen gebring het. Maar toe ek hierdie week stil raak, toe voel ek die waarheid hieraan, want dit gaan oor snoeiwerk. 'n Boom dra nie vrug as hy nie gesnoei word nie. Dis die kruks van vandag se boodskap, wat ek en jy moet hoor. Dat as ons vrug aan ons lewens wil sien, dan moet ons onderwerp aan die Here se snoeisker. Want hy is die landbouer, en hy gaan inkom, en hy gaan snoei. Snoeiwerk is nie lekker nie, dit lyk wreed, vir iemand wat onkundig kyk, maar dis nodig, anders gaan jy nie vrug lewer nie. Nou in die landbou gebeur snoeiwerk, en as ek nou die skrif wat ek wil aanhaal, jy kan sommer soom toe blaai alreeds, is Johannes 15. Johannes 15, voor ons daar lees, gaan ek net so ten inleiding 'n gedagte of 2 deel. In die landbou gebeur die snoeiwerk aan 'n druiweprieel of 'n wingerdstok tydens die winterseisoen, wanneer al die blare afgeval het en voor die nuwe lote in die lente uitkom. Ek het die voorreg gehad om 'n tyd in my lewe, was net so jaar wat ek in 'n gebied gebly het waar daar druiwe mee geboer is. En in die winter het dit jou verstom hoe hulle daardie priele snoei. Dat dit lyk asof daar niks, geen lewe meer uit hierdie priele gaan kom nie. Hulle staan daar droog. Hulle lyk verpoep. Hulle lyk asof hulle niks meer gaan oplewer nie. Maar die oomblik as die reën kom, die oomblik as die seisoen draai, dan begin daardie lote uitskiet. En as die snoeiwerk reg gedoen is, dan lewer dit 'n uitvoergehalte tipe druiwe. Dan het die gemeenskap saam moes span om daardie druiwe te gaan oes. Nou kom ons lees Johannes 15 vers 1 tot 21 waar dit gaan oor hierdie stuk. Maak gerus oop in jou Bybel ook, as jy kan, moenie net kyk nie, want ek dink in jou eie woord, hierdie stuk woord is 'n kritiese stuk. As jy in jou Bybel wil bly, ek gaan op en af in Johannes wees, ek gaan bietjie draai by Johannes 14, Johannes 16, so bly sommer daar in jou Bybel, ek gaan nie verder gaan as dit nie. Jesus praat, hy sê, ek is die ware wingerdstok en my Vader is die boer. Elke loot aan my wat nie vrugte dra nie, sny hy af. Maar elkeen wat vrugte dra, snoei hy reg, sodat dit nog meer vrugte kan dra. Here is alreeds reg gesnoei deur die woorde wat ek vir julle gesê het. Julle moet in my bly en ek in julle. 'n Loot kan nie uit sy eie vrugte dra as hy nie aan die wingerdstok bly nie. En so julle ook nie as julle nie in my bly nie. Ek is die wingerdstok, julle is die lote. Wie in my bly en ek in hom dra baie vrugte. Want sonder my kan julle niks doen nie. As iemand
nie in my bly nie, word hy weggegooi soos 'n loot en hy verdroog. Die mense maak sulke lote bymekaar, gooi dit in die vuur en dit verbrand. As julle my bly en my woorde in julle, vra dan net wat julle wil hê en julle sal dit kry. My Vader word juis hierdeur verheerlik, dat julle baie vrugte sal dra en my disippels is. Soos die Vader my liefhet, het ek julle ook lief. Julle moet in my liefde bly. As julle my opdragte uitvoer, sal julle my liefde bly, net soos ek die opdragte van my Vader uitvoer en in sy liefde bly. Dit sê ek vir julle, sodat my blydskap in julle kan wees en julle blydskap volkome kan wees. Dit is my opdrag, julle moet mekaar lief hê, soos ek julle lief het. Niemand het groter liefde as dit nie, dat hy sy lewe vir sy vriende aflê. Julle is my vriende, as julle doen wat ek julle beveel. Ek noem julle nie meer ondergeskiktes nie, want 'n ondergeskikte weet nie wat die baas doen nie. Ek noem julle vriende, omdat ek alles wat ek van my Vader gehoor het, aan julle bekend maak. Julle het my nie uitgekies nie, maar ek het julle uitgekies, en julle aangestel, om uit te gaan, en vrugte te dra, vrugte wat sal hou. So sal die Vader aan julle gee, wat julle ook al in my naam vra. Dit beveel ek julle. Julle moet mekaar lief hê. As die wêreld julle haat, onthou, hy het my voor julle gehad. As julle aan die wêreld behoort het, sou die wêreld julle as sy eiendom lief gehad het. Omdat julle egter nie aan die wêreld behoort nie, maar ek julle uit die wêreld uitgekies het, daarom haat die wêreld julle. Onthou wat ek vir julle gesê het, 'n slaaf is nie belangriker as sy eienaar nie. As hulle my vervolg het, sal hulle julle ook vervolg. As hulle my woorde ter harte geneem het, sal hulle julle sin ook ter harte neem. Maar hulle sal dit alles aan julle doen, omdat julle my naam bely, en hulle hom nie ken, wie my gestuur het nie. 'n Aangrypende stuk in die woord. Dis nie so eenvoudig as om net te sê, kom ons dra vrug nie. Hier's meer aan dit. Nou, God die Vader, hy is die boer. Hy is die landbouer. En ek gaan net die stuk, jy kan daar bly, ek gaan hom so bietjie dissekteer. So jy kan my volg soos wat ek aangaan. God die Vader, vers 1, is die boer. Jesus is die wingerdstok, oftewel in die ou vertaling die wynstok. Gelowiges, ek en jy as disippels, is die lote wat moet vrug dra. Nou Jesus tref onderskeid in hierdie stuk tussen twee snoeiprosesse, en ek dink dit is belangrik dat ons dit hoor en besef. Eerstens, die lote wat nie vrugte dra nie, oftewel nie in Jesus bly nie, hulle word deur die boer afgesny. Hulle word weggegooi en verdroog. Hulle word bymekaar gemaak en in die vuur gegooi en verbrand. Dis geweldig ernstig. Die lote wat nie vrugte dra nie. Maar dan is daar 'n tweede snoeiproses. En dit is die lote wat wel vrugte dra. Oftewel, wie wel in Jesus bly en Jesus in hulle. Hulle word reg gesnoei, sodat hulle nog meer vrugte kan dra. Dit beteken dat God beproewings julle gebruik. Dat God vervolging gebruik. Dat God swaar kry in ons lewens gebruik. Want hy wil daardeur ons dissiplineer, ons karakter bou, sodat ek en jy ook hoër kwaliteit vrug kan lewer. Ek het nog in die week gegaan en ek het so 'n video of 2 om vir myself net beter begrip te kry, gaan kyk van hoe lyk dit? En ek het so een tannie gekry wat vir jou
van hoek tot kant verduidelik hoe om 'n appelboom te snoei. Jesus, maar ek kan sien, hierdie tannie doen dit al vir 40 plus jaar. Sy weet wat sy doen. En sy het so mooi vir jou verduidelik, dan wys sy vir jou hierdie loot, dan sê sy, maar jy kan sien, hierdie loot dra nie vrug nie, hy moet uit. Dan kom sy by die loot wat wel vrug, dan sê sy, maar as hy hierdie tak gaan net te veel, haal hierdie uit, sodat hierdie takke groter vrug kan dra. Dan kom sy by hierdie groot stam, dan sê sy, nee, ons gaan hierdie een behou, dan dink jy, tannie moenie, dan knip sy. Uiteindelik waar hierdie boom so welige, dis nou in die winter, welige klomp takke gehad, en dan bly daar, maar uiteindelik, sy wil eintlik 'n driehoek van hom maak, want hy moet uitsprei, en dan kry jy daai lote wat opskiet, poep, maar hy het nie 'n enkele vrug in hom nie, hy moet uit. Ek het nog nie in my lewe self daai kuns vervolmaak nie, maar dit is 'n amazing kuns. En die logika, die logic daar agter is daar, maar vir die boom is dit eina. Dis seer. Daai snoeiproses. En ek dink dis presies wat ons as gelowiges in mekaar moet sê. Dis nie maklik nie. Dit waaroor ons vanoggend hier gebid het, julle. Dis dit. Dis hoekom ek sê ek moet oorgaan na die woord toe, want ek dink die Here het vir ons die woord prakties kom maak. Dit wat ons beleef, die anguish waardeur ons gaan, die pyn waardeur ons worstel, die siektestoestande, die vervolging, dis alles deel van 'n snoeiproses. Nou hier's 'n aantal sleutels tot lote wat vrugte dra. Soos dit verband hou met 'n gelowige. Ek haal gou 2 sleutels uit. In vers 4 sien ons dat die lote kan nie vrugte dra sonder om aan die wingerdstok te bly nie. Ons as gelowiges kan ook nie vrugte dra, julle, as ons nie in Jesus bly nie. Ons vrugte is direk gekoppel aan 'n verhouding met Jesus en die mate wat ek en jy oorgee aan die Heilige Gees wat ons verander, wat ons skoei, wat ons snoei. Die tweede sleutel in vers 5 is vir my, sonder die wingerdstok is die lote niks. Hy sê dit. Sonder Jesus is ons as gelowiges niks werd en kan ons niks doen nie. Sonder Jesus, wie is ek sonder Jesus? Alles wie ek is as gevolg van hom. En daardie besef dat ek totaal en al afhanklik is van Jesus as my bron van lewe, as my bron van voorsiening, as my bron van geestelike groei, as my geneesheer, daardie besef is wat ek en jy nodig het om as lote vrug te dra. Nou, ek het 'n klomp goeders wat ek sommer so dissekteer uit hierdie stuk uit. Om 'n loot te wees aan die wynstok beteken 'n klomp goed. En ek wil hulle sommer so vinnig uithaal, want dis ryk. En ons moet die waarde uit hierdie stuk kan put. Eerstens, vers 5, vers 8, vers 16 sien ons, dat ons dra baie vrugte, wanneer ons aan die wynstok bly. Vrugte wat sal hou. Ons dra baie vrugte. Nou kom ek op hierdie punt, net dat ons prentjie beter inkleer, nê. Kom ek bring my vrugte by. Dat ons hulle net kry. Kom ons kyk. Ek sit vir ons vrugte aan ons boom. Vrugte wat sal hou. As ek net al my vrugte mooi by mekaar kan kry. Wag 'n bietjie. Daai moet dalk daar gaan. Vrugte wat sal hou. Nou, ons kan hulle uithaal, die beginsels. In vers 16 sien ons is deur Jesus uitgekies en aangestel
om vrugte te dra. Vers 8 sê, ons is Jesus se disippels. Disippels word uitgeken aan die vrug wat hulle dra. Ek kan nie 'n disipel wees as ek nie vrug aan my lewe het nie. Dan, ons voer, vers 10, die opdragte van Jesus uit. Ek het laasweek gesê, 'n disipel is iemand wat die woord van God hoor en doen wat die woord sê. Hoor moet omsit in doen. As jy nie doen wat die woord sê nie, kan jy nie sê jy het Jesus lief nie. Want 'n disipel wie Jesus lief het, doen wat Jesus van hom vra. Hoor hoe beklemtoon Jesus hierdie. In vers 4 sê hy, julle moet in my bly en ek in julle. Vers 9, soos die Vader my lief het, het ek julle ook lief. Julle moet in my liefde bly. Vers 12, dit is my opdrag. Julle moet mekaar lief hê soos ek julle lief het. Vers 17, dit beveel ek julle. Julle moet mekaar lief hê. 14 vers 15, as julle my lief het, sal julle my opdragte uitvoer. Jesus koppel dus ons gehoorsaamheid aan hom direk aan ons liefde vir hom. So ek sê ek het Jesus lief, maar ek is besig om te volhard in sonde, praktyke wat ek weet verkeerd is en ek bely dit nie, dan is ek fake. Dan is ek nie opreg in my liefde nie. Dan lieg ek eintlik. Nou, as ons in Jesus bly en sy woorde in ons, kan ons vra net wat ons wil hê en hy sal dit vir ons gee, sê vers 7. Die Vader sal ons gee wat ook al ons in die naam van Jesus vra. Jy sien, autoriteit kom vanuit intimiteit. As ons intiem 'n verhouding met Jesus pursue, dan dra ons autoriteit en gesag oor die bose. Ons is nie meer slawe nie. Ons is nie ondergeskiktes nie. Ons is vriende van Jesus. Ons is nie meer onder verpligting of ons is onder veroordeling nie. Ons staan in verhouding. Ons het vrye toegang tot die Vader. Daar's geen veroordeling vir die wat in Jesus is nie. Maar tog wil ons onsself baie keer nog steeds as slawe sien en nie as vriende nie. Ons getuig van Jesus, sê vers 26 en 27, ons getuig spontaan vanuit 'n verhouding met Jesus. Hy sê, en julle moet getuig, want julle is van die begin af met my. Ons het nodig om te getuig. As jy in Christus is, dan gaan jy met 'n getuienis rondloop, jy gaan nie kan stil bly nie. Dan sê hy ook, ons het Jesus se vrede. Hoor wat sê 14 vers 27, vrede dat ek vir julle na, my vrede gee ek vir julle. Die vrede wat ek vir julle gee is nie die soort wat die wêreld gee nie. Julle moet dus nie ontsteld wees nie, julle moenie bang wees nie. Dan in 14 vers 21 sê hy, dat Jesus homself aan ons sal openbaar. Wie my lief het, hom sal my Vader lief hê, en ek sal hom ook lief hê, en my aan hom openbaar. Ons ken Jesus persoonlik, en ons ken die Vader, wanneer ons in hom is, wanneer ons as lote aan die wynstok vas is. Ken ons hom persoonlik. Jesus is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na hom toe behalwe deur na die Vader toe behalwe deur Jesus nie. Ons ken ook die Heilige Gees, want 14 vers 16 en 17 sê, hy, die Heilige Gees, sal by ons wees en hy is in ons. Ons is in Jesus, Jesus is in ons, deur sy Gees wat in ons woon. Ons sal ook die dinge doen wat Jesus gedoen het en selfs nog groter dinge as dit sal ons doen. Is dit nie incredible nie? Daar's soveel waarheid wat ons uit hierdie stuk kan haal om as loot vas te wees aan die wingerdstok, aan die wynstok, maak dat ons in hom al hierdie vrug kan dra wat op ons lewens is.
Nou diegene wie in Jesus bly, soos lote aan 'n wingerdstok, sal goeie vrugte dra. Indien iemand nie werklik in Jesus is nie, sal die vrug op sy lewe hom verraai. Dis eenvoudig. Kyk na die vrug op iemand se lewe en dan weet jy of hy in Jesus is of nie. Is dit nie waar nie? Wat sê Matteus 7 vers 16 tot 19? Aan hulle vrugte sal julle hulle ken. Kry 'n mens dan druiwe aan doringstruike of vye aan dissels? Elke goeie boom dra tog goeie vrugte, maar 'n slegte boom dra slegte vrugte. 'n Goeie boom kan tog nie slegte vrugte dra nie en 'n slegte boom kan nie goeie vrugte dra nie. Elke boom wat nie goeie vrugte dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi. Hoeveel gelowiges is daar nie wat sê, ek ken die Here, wat vir jou sal brek hoe hulle kerk toe gaan? Maar kyk na die vrug in hulle lewens, dan is daai vrugte sleg. Wat is fout? Hoe is dit dat ons hierdie vrugte in ons lewens kan dra, maar tog wil sê ons is goeie bome? Dit kan tog nie so wees nie. Want 'n goeie boom dra nie slegte vrugte nie, 'n slegte boom dra nie goeie vrugte nie. Ons sien soveel nabootsing van vrug. In die begin van die reeks het ek dit gesê en ek bring dit weer by. Mense wat die indruk skep van 'n lewe van geregtigheid, maar eintlik is dit vals. Dis aanplakkerig. Jesus noem sulke mense wit gepleisterde grafte, julle. Mense wat die indruk skep van geregtigheid, maar binnekant is hulle donker. Binnekant is hulle duister. Ons gee voor. As jy nie hou van die vrug aan 'n boom nie, wat moet jy doen? Dit help tog nie, jy plak 'n klomp mooi goeie vrugte aan hierdie boom, maar eintlik is sy wortel sleg. Eintlik is hierdie boom sleg. Daai goeie vrugte wat jy aanplak gaan vrot word. Wat maak jy as jy nie hou van die vrugte aan 'n boom nie? Jy het nodig om daai boom wortel en tak uit te pluk, uit te haal. Jy het nodig om die wortels uit te haal. Jy het nodig om die grond om te dolwe. Jy het nodig om nuwe saad in die grond te plant. Jy het nodig om daai saad bemesting en water te gee, totdat uiteindelik daai plantjie opkom en totdat daai plantjie wat gewortel is in die lewende water van die Heilige Gees, in die liefde van Christus in sy hart, daai plantjie opgroei en uiteindelik 'n boom van geregtigheid word. Die woord praat hiervan in 2 Korintiërs 5 vers 17, as iemand, hy sê daarom as iemand in Christus is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan, kyk, dit het alles nuut geword. Ek wil vir jou sê, as iemand genuine, werklik Jesus as verlosser aanneem, as iemand werklik 'n besluit maak om sy ou lewe neer te lê en op te staan in 'n nuwe lewe, sal dit sigbaar wees aan daai persoon se lewe. Jy sal dit sien. Jy kan dit nie wegsteek nie. Ek sê nie hierdeur, ons almal is perfek nie. Ek sê nie hierdie, ons maak nie foute nie. Maar iemand wat in die lig lewe, ek dink om Toby, jy het iewers daai skrif aangehaal, was dit gister. Iemand wat in die lig lewe, kom selfs met sy swakheid na die lig toe, sodat hy vergifnis kan kry. Maar die probleem is, ons skep die indruk dat ons in die lig lewe, maar ons hou 'n klomp goed van onsself in die duisternis. Dan is ons eintlik aanplakkerig. Ons is nie reël. Ons het nodig om tot inkeer te kom. Goeie vrugte kom nie van self nie. Dis die uitvloeisel van 'n lewe wat oorgegee is aan die Gees se beheer. 'n Lewe waarvan Jesus die middelpunt is. Hoor wat sê Romeine 8 vers 14. Almal wat hulle deur die Gees van God laat lei, is kinders van God. Ons kan ook sê kinders van God laat toe dat die Heilige Gees hulle lewens beheer. Jy kies die mate wat die Heilige Gees jou kan beheer. Dis die mate wat jy oorgee. Galasiërs 5 vers 16 sê, laat julle lewe steeds deur die Gees van God beheers word, dan sal julle nie soog voor die begeertes van julle sondige natuur nie.
Ek wil my lewe oorgee aan die Gees se beheer. En die uiteinde daarvan is 'n lewe wat oorvloedige vrug van die Gees uitleef. Soos Galasiërs 5 vers 22 tot 23 en 25 sê, die vrug van die Gees daarenteen is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Hy sê in vers 25, ons lewe deur die Gees, laat die Gees ook nou ons gedrag bepaal. Die ou vertaling sê, as jy lewe deur die Gees, moet jy ook wandel deur die Gees. Jy kan nie net lewe deur die Gees nie, you need to practice what you believe in. Dit moet sigbaar wees op jou lewe. Nou hoor mooi, en hier is waar die ding nou interessant word. Hier is waar ons nou begin praat oor snoeiwerk. Want vrug gebeur nie sommer net nie. As jy sê, Here, leer my geduld, wat gaan die Here doen? Hy gaan seker maak jou karlisensie moet nou hernie word. Is dit nie? As jy sê, Here, leer my geduld, gaan hy jou in 'n situasie plaas waar jy dalk vervolging of teenkanting, beproewing moet deurgaan, sodat jy die vrug van geduld gaan leer toon in die situasie. Jy gaan nie geduld leer wanneer alles net wonderlik gaan nie. Wanneer alles vredevol mee is, wanneer almal kumbaya saam met jou sing. Jy leer nie geduld dan nie. Jy leer geduld in die vuur. Dis al hoe dit gebeur. Nou 'n lewe van vrug, kom ons praat oor die eerste ding, gaan onvermydelik gepaard met teenkanting, vervolging. Hierdie is deel van die snoeiproses, sodat ons meer vrugte kan dra, omrede ons Jesus se naam bely, omrede ons God die Vader ken, sê vers 21, sal die wêreld ons haat. Dis verskriklik. En dan kom jy by die huis en sê vir jou man of jou vrou, hoe is dit dat die mense my net haat? Geef vir haar Johannes 14 vers 21, sê, sy gaan hier ook met die Bybel gooi, in daai oomblik, hoe is dit dat mense my haat? Jesus sê, aangesien die wêreld my eerste gehaat het, en ons nie aan die wêreld behoort nie, en ek jou uit die wêreld uitverkies het, daarom gaan mense in die wêreld jou haat. Ja. Die wêreld gaan ons ook vervolg, aangesien ons hulle Jesus eerste vervolg het. En ons is nie belangriker as Jesus nie. Die wêreld gaan ons woorde ook nie ter harte neem nie, aangesien hulle Jesus se woorde ook nie ter harte geneem het nie. Dis wat gaan gebeur, interessant genoeg julle. Help my. Maar jou grootste vervolging, jou grootste haters, die mense wat baie keer jou woorde die minste waardeer, is juis gelowiges. Mense wat sê, hulle ken die Here, hulle ken nie werklik die Here nie. Die sleutel tot 'n geesvervulde lewe julle is volharding te midde van vervolging, te midde van mense wat my haat. Hebreërs 11 vers 36, en hierdie is 'n skrif wat ek al baie aangehaal het, sê, volharding is wat julle nodig het, om die wil van God te doen, en te ontvang wat hy beloof het. Daai woord volharding, as ek dit so vinnig kan opsom, in die Engels beteken, it describes the capacity to continue to bear up under difficult circumstances, not with a passive complacency, but with a hopeful fortitude that actively resists weariness and defeat. Volharding is wat jy nodig het. Nou kom ons kyk gou na Hebreërs 12, vers 1 tot 8, waar hy oor volharding praat. Daarom dan, is 'n bekende stuk,
Terwyl ons soveel getuies rondom ons het, laat ons ook elke las af, lê die sonde wat so maklik omring, en met volharding die wedloop loop, die oog gefestig op Jesus, die begin en die volëinder van ons geloof. Hy gaan aan deur te sê, ons moenie moeg word en onsself verslap nie. Ons moet ons slap hande optel, die knieë wat verlam is, reguit maak, en reguit paaie loop van ons geloof. Maar ek wil uitkom by die stuk waar hy sê, my seun, ag die tugtiging van die Here nie gering, en beswyk nie as jy deur hom bestraf word nie, want die Here tugtig hom wat hy liefhet. Hy kastei elke seun wat hy aanneem. As julle die tugtiging verdra, behandel God julle as seuns. Want watter seun is daar wat sy vader nie tugtig nie? Maar as julle sonder tugtiging is, want wat almal deelagtig geword het, dan is julle onegte kinders. Vers 11, nou lyk elke tugtiging, of het op die oomblik nie 'n saak van blydskap is nie, maar van droefheid, en later lewer dit egter 'n vredevolle vrug van geregtigheid vir die wat daardeur geoefen is. Daarom rig die slap hande op en die verlamde knieë, en maak reguit paaie vir julle voete, sodat wat krepeel is nie uit lidheid raak nie, maar liewer gesond raak. Sien, binne hierdie wedloop wat ons hardloop, is daar 'n uitroep vir volharding. Is dit iets wat ons gesê het? Daar's 'n uitroep vir volharding. Hy sê, laat ons elke las afgooi in die sonde wat so maklik verstrik. In die proses van groei moet ons laste afgooi en die sonde wat so maklik verstrik. Laat ons met volharding die wedloop loop. Ons het deursettingsvermoë, durf, waagmoed, ywer nodig om te oorwin oor vleeslike begeertes. Vestig jou oë op Jesus, hy is jou leidsman en jou volëinder. En dan sê hy, moenie in jou siel vermoeid word of verslap nie. Die stryd woed in ons sielsdimensie, waar ons wil, ons intellek en ons emosies gesetel is. En in ons sielsdimensie, daar moet ons oorwin. Daar waar ons gedagtes stoei, daar waar ons worstel met onsself, daar waar ons sukkel om uit te tree en vrug te dra. En dan kom die ernstige vermaning. En ek wil met hierdie laaste stuk afsluit. Hy sê, die Here tugtig, dissiplineer diegene wat hy liefhet. Dit is moeilik om dit te hoor. Dit is 'n stuk waaroor mense nie graag wil preek nie. Hoe is dit dat God ons dissiplineer, ons tugtig? God se tugtiging wys daarop dat hy ons aangeneem het en goedgekeur het as seuns. Juis omrede ons egter kinders is, daarom word ons gedissiplineer. Die Here se tugtiging is vir ons beswil, sodat ons kan deel hê aan sy heiligheid. God roep ons om afgesonderd van die wêreld te leef. As daar iets in jou lewe is wat nie volgens God se wil is nie, dan wil God daai situasie in jou lewe aanspreek, en jy gaan dalk deur swaar kry gaan, sodat jy daai vrug van geduld kan ontwikkel. Daai vrug van deursettingsvermoë kan ontwikkel. Tugtiging bring ook die vrug van geregtigheid. Dis nie 'n lekker saak wanneer jy getugtig word nie, maar as jy jouself onderwerp aan dit, bring dit die vrug van geregtigheid. En daarom sê hy, kan ons volhard. Dis moeilik om te praat oor tugtiging, julle. Maar tugtiging is niks anders as snoeiwerkie. Beproewing waardeur jy gaan, selfs 'n siektestoestand, swaar kry. Dis alles deel van tugtiging. Want soos wat daai snoeisker ingelê word en dit nie lekker is nie, so kom die mooi vrugte uiteindelik na vore. Ek wil julle los met 'n bemoediging. Johannes 16 vers 33 bemoedig die Here ons. Hy sê in die Amplified Version, I've told you these things, so that in me you may have peace and confidence.
In the world, you will have tribulation and trials and distress and frustration. But be of good cheer. Take courage. Be confident, certain, undaunted, for I have overcome the world. I have deprived it of power to harm you, and I have conquered it for you. Die Here sê, ek het die wêreld reeds oorwin vir jou. Nog 'n bemoediging uit Hebreërs 13 vers 5 tot 6 sê, For God himself has said, I will not in any way fail you, nor give you up, nor leave you without support. I will not in any degree leave you helpless, nor forsake you, nor let you down, or relax my hold on you. Assuredly not. So we take comfort and are encouraged and confidently and boldly say, the Lord is my helper. I will not be seized with alarm. I will not fear or dread or be terrified. What can man do to me? Jy sien, as jou fokus op Jesus is, as jy in Jesus bly en hy in jou, as jy onderwerp aan sy snoeiproses, dan sê die Here, is ek met jou. Dan sal ek jou dra. Dan sal ek vir jou deurkom. Daar's altyd hoop in Christus. Is jy bereid om saam met my te sê, Here, snoei my. Dis okay. Want ek wil meer vrugte dra. Hoe lyk die vrug aan jou lewe? Vertrou jy die Here volkome vir jou snoeiproses? Sukkel jy dalk om sy hand te sien te midde van vervolging, beproewing? Waar trek jy? Kom ons sluit die oë. Vader, dankie dat ons vanoggend u woord kon hoor. En dat die woord ons ook bemoedig. Here, dit is nie maklik om te besef en te hoor vanoggend dat u is die een wat die snoeisker in lê nie. Dit is makliker om vies te wees vir die ou in die wêreld of vies te wees vir die duiwel. Maar om vanoggend te hoor dat u is die boer. U is die landbouer. En as daar lote is aan ons lewens wat nie vrugte dra nie, dan sny jy dit uit. Maar daai areas wat wel vrug dra, snoei u. En wanneer u die snoeisker in lê, is dit seer. Here, as daar areas in ons lewens is wat nog nie is volgens u wil en u hart nie, wil ek bid in Jesus naam dat u deur u genade en Heilige Gees so sagkens soos net u kan die snoeiskersel in lê. Here, kom en verander ons. Kom en raak ons aan. Ons het 'n begeerte om meer vrug te dra. Ons het 'n begeerte om meer afhanklik van u te wees. Ons besef, sonder u is ons niks nie. Dankie my God. Dankie Here dat ons, soos wat ons vroeër gebid het, en soos wat ons siektestoestande aangespreek het, soos wat ons beproewinge na u toe gebring het, sodat wat ons pyn en lyding by u voete neergelê het en gesê het, Here, help ons, dat u ook in hierdie oomblik ons hoor, dat u elke persoon aanraak, dat u toesien, dat vrug in ons lewens na vore kom, in Jesus naam, amen.